I'm no longer a slave to fear, but I am a child of God. Okay. Goeiemôre en baie dankie aan elkeen wat saam kyk na vanoggend se kinderdiens. Ek is so bly jy kyk saam en ek glo dat elkeen wat hier kyk vandag iets sal leer. Nou ek het hierdie week in my voorbereiding baie gewonder oor watter tema nou die ideale een sou wees vir 'n tyd soos hierdie waarin ons nou is. En die woorde agterstevoor en onderstebo het by my opgekom, want ek dink dis in 'n groot mate hoe meeste van ons voel. Nou ek weet nie van julle nie, maar ek het al baie keer in die tyd gewonder of gewens dat ek net so bietjie in ander mense se gedagtes kon inkyk om te sien wat hulle regtig ervaar en hoe hulle voel. En ek dink as ons enigstens die vermoë sou gehad het om in iemand se brein in te kyk, veral in hierdie tyd, sou dit na 'n wille rollercoaster gelyk het, soos daai by Gold Reef City. Want dit is nou maar so dat dit baie op en baie af met ons gaan op die oomblik. Die slim mense sê, eksterne faktore, soos dan nou hierdie pandemie, speel 'n groot rol op ons emosies. Nou emosies is eintlik 'n groot woord, wat nou maar net sê, dit is ons gevoelens, en dit kan dan nou wees positief of negatiewe emosies. Ek weet nie wie van julle al die animasie gekyk het met die naam Inside Out nie, maar dit verduidelik in hierdie fliek eintlik so mooi hoe emosies werk. En die hoofkarakter is Riley, 'n dogtertjie, en dan gaan hierdie hele storie oor 5 emosies wat sy ervaar. En elkeen van hierdie emosies is 'n karakter en elkeen het ook 'n spesifieke doel. Nou ek het 'n video gekry wat hierdie fliek baie mooi opsom en ook vir ons verduidelik dat negatiewe emosies nie noodwendig sleg is nie. As die video dalk so bietjie moeilik is om te verstaan, kan jy dalk net vir mamma of pappa vra om vir jou te verduidelik. Maar ek wil tog hê dat julle as gesin gou saam na hierdie video kyk. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? We've looked into this question in science, and so has Hollywood. Back in 1943, Disney released a short film called Reason and Emotion, which shows emotions driving our behavior beyond the control offered by reason or logic. Lady, let's have some fun. I know. Skip forward 70-odd years and Disney Pixar's Inside Out gets up close and personal with some of our emotions: joy, sadness, disgust, fear, and anger. The film mainly takes place inside the mind of an 11-year-old girl, Riley, as she struggles with her family moving from the Midwest to San Francisco. So we spend a lot of time with what we often call negative emotions. Think sadness, fear, and anger. But are they really negative? Is there such a thing as negative emotions? In the 1960s, American psychologist Paul Ekman suggested that people have 6 basic emotions: happiness, sadness, anger, fear, disgust, and surprise. Ekman's research took him from Japan to Brazil to a remote part of Papua New Guinea, where he found that emotional expression stays the same across cultures. It's universal. He was inspired by Charles Darwin's 1872 book, The Expression of Emotions in Man and Animal, where Darwin suggests that our emotional expressions are determined by our evolution. For example, a fear reaction leads to a response of, say, running away from a predator that in turn ensures your survival. Hopefully. Although some psychologists have argued the way that we experience emotions is more individual, and others have suggested that the basic emotions of fear, surprise, and anger disgust should be combined because they're biologically similar. Still, Ekman's theories have been really influential over the past 50 years. So much so that Inside Out adopted 5 of his 6 basic emotions as pretty adorable characters, which was probably helped by the fact that he acted as a scientific consultant on the film. Though Inside Out shows us the power of what we normally describe as negative emotions, namely sadness. It's often culturally and socially reinforced that there's something wrong or shameful about feeling sad. We tend to have this cultural bias towards valuing positive thinking.
But studies have shown that those who try and suppress negative thoughts actually experience more of them, which can lead to overeating and stronger stress responses. Another study found that people who experience happy and sad emotions at the same time, like, I'm sad or disgusted that there's broccoli on my pizza, but happy because it means I can experience new things, show improvements in mental well-being over the next few weeks, even if the mixed feelings were unpleasant at the time. Inside Out shows us that our negative emotions can guide our rational thinking. Sadness is a trigger for seeking comfort and bonding. We're often tough on sadness, but it's important to our understanding of who we are. In his 1621 work Anatomy of Melancholy, Robert Burton wrote in, experiencing melancholy increaseth sorrow, increaseth wisdom. Even those emotions that we consider as negative can help guide us to good, rational decisions. So even if you're riding down or inside out the emotional roller coaster, remember that your positive and negative emotions can and do team up. There's always... Vir die van julle wat nog nie Inside Out gekyk het nie, wil ek regtig as gesin aanmoedig om sommer 'n fliek aan te reël met popcorn waar julle saam na hierdie fliek kan kyk, want dit verduidelik so mooi vir kinders wat emosies is en wat die rol van elkeen is. Ons lewe ongelukkig in 'n tyd waar 'n mens nie ver hoef te soek om negatiewe emosies en baie hartseer raak te sien nie. Ongelukkig plaas ons baie keer druk op mekaar om voor te gee asof ons altyd gelukkig is. En dit het my laat dink aan 'n spesifieke gedeelte in die fliek waar die dogtertjie Riley vir die eerste keer of die eerste dag na 'n nuwe skool toe gegaan het. Nou die karakter Joy wat vreugde voorstel het 'n sirkel rondom die karakter Sadness wat hartseer voorstel getrek en sy het vir haar opdrag gegee om nie uit daai sirkel uit te kom nie. En toe het ek besef dat dit eintlik is wat ons elke dag met mekaar ook doen. Ons moet tog net nie daai hartseer uit die sirkel uit laat kom nie. So, ons moet net altyd voorgee dat ons gelukkig is, al is ons hoe hartseer aan die binnekant. Maar as daar een ding is wat ek vandag vir julle wil leer, dan is dit dat dit oukei is om soms hartseer te wees. Emosies kom en gaan daar gaan tye wees wat 'n mens baie gelukkig is, maar daar gaan ook tye wees wat ons baie hartseer gaan wees. En dan moet jy jouself die geleentheid kan gee om hartseer te wees. Nou so van tye gepraat, wil ek graag vanoggend vir julle uit Prediker 3 saam lees. En ek gaan net so 'n paar teksverse uit hierdie gedeelte lees, wat vir julle so 'n bietjie meer vertel oor tye en ook dan wat vir my mooi aansluit by emosies. Hier staan: elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word, 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te huil, 'n tyd om te lag, 'n tyd om te treur en 'n tyd om van blydskap te dans. En as ek hierdie gedeelte lees, dan besef ek dat die Here nooit ooit van ons verwag het om altyd net gelukkig te moet wees nie. Hy is die een wat ons geskep het met verskillende emosies, of dit dan nou hartseer is of vreugde, ons mag huil en ons mag lag. So as jy in hierdie tyd voel dat jy dalk hartseer is, moet dit nie wegsteek nie. Ervaar daai emosie. Maar wat belangrik is van hartseer of 'n negatiewe emosie, is dat wanneer dit te lank aanhou, dat jy moeite sal maak om met iemand daaroor te gaan praat. Al is dit dan nou jou ma of jou pa, miskien 'n onderwyser by die skool of 'n tannie of 'n oom by die kerk. Soms is dit nodig om met iemand oor jou hartseer of jou negatiewe emosies te gesels. En dan ook is daar deesdae so baie maniere wat 'n mens vir jouself kan kry om jouself op te beer of wat jou kan help deur 'n moeilike tyd. Dan dink ek sommer aan een van die nuutste dinge deesdae is mos hierdie poppies wat jy gebruik, wat ook amper werk soos in die ou dae, 'n bubble wrap wat jy so druk. So hierdie is 'n manier wat 'n mens jouself kan help, sommer net prakties om 'n bietjie van hartseer of selfs woede ontslae te raak. Baie van julle gebruik miskien die metode om te sing of te teken. Party van ons verwerk ons woede of ons hartseer deur hard te oefen.
En so moet elkeen van ons gaan sit en vir jouself uitvind wat vir jou werk. En ek bid regtig dat die Here in hierdie tyd waar dit ook moeilik gaan en ons hartseer is en ons kwaad raak vir omstandighede, dat hy jou sal lei en gaan help om daai iets te kry wat vir jou gaan help om dit bietjie beter te hanteer en makliker deur die ding te kom. Mag ons dan ook in hierdie tyd baie druk van mekaar afhaal en nie verwag dat mens moet voorgee om altyd gelukkig te wees nie, maar dat ons eerder mekaar sal ondersteun en dat ons mekaar sal dra en mekaar sal lief hê in hierdie tyd. Ek wil graag vir ons afsluit met 'n gebed, so kom ons sluit die oë. Vader, baie dankie dat ons vandag hier uit Prediker kan leer, uit 'n boek wat lank terug geskryf is. Here, dat ons mag lag en dat ons mag hartseer wees. En alhoewel dit partykeer op die oomblik voel asof dit meer hartseer is as bly oomblikke, wil ons hier regtig vertrou dat dit weer binnekort sommer baie beter sal gaan. En Here, dat U ons sal dra in tye wat vir ons moeilik is en eensaam is, en dat U sal gee dat ons U vrede sal ervaar. Here, lei ons en leer ons om 'n metode te kry hoe ons sommer net nader aan U kan kom en hoe ons ook dan moeilike omstandighede kan hanteer. Here, dankie dat ons altyd kan opkyk na U wanneer dit voel of die storm te groot raak en dat ons kan weet dat U ons oneindig liefhet en dat U ons gemaak het met emosies. En daarvoor wil ons vir U dankie sê. Amen. Baie dankie dat jy saam gekyk het en sterkte vir julle week. En onthou, ek dink aan julle en ek bid vir julle. Totsiens.